die 10 gebooie, toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of 'n afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken die kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de, 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis dien aan ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, ook nie sy vrou, 'n slaaf of slavin, bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons lees vandag net tot hier, voordat ons uit 1 Samuel 28 lees. Here, wanneer U na ons kyk, en wanneer U op pad was, Golgotha, toe het U nie perfekte mense gesien nie. U het nie mense gesien wat ten volle in beheer is nie. U het nie mense gesien wat altyd alles weet nie. Ek is een van daai mense, Here, wat so nodig het om te weet dat U vir my gesterf het. Ek hoef nie perfek by U op te daag nie. En ek hoef nie wanneer ek met U praat, Here, steeds in beheer te probeer lyk nie. Ek is nie altyd in beheer nie. Ek weet nie altyd waaroor die lewe gaan nie. Ek verstaan nie altyd waarom dinge gebeur nie. Ek weet nie altyd hoekom ek verkeerde keuses maak nie. Ek weet nie altyd, Here, hoekom ek besluite neem wat myself en ander mense seermaak nie. En daarom het ek U nodig. Ek het U so nodig. Dankie, Here, dat U met my bly praat. Dankie dat die stiltes nie van U afkom nie, Here. Daar is gedurende 'n gedagte, 'n idee, iemand wat oor my pad gestuur word. Selfs my gewete, Here, en ek wil nie altyd luister nie. Dankie dat U nie stil raak nie. Gebruik my lewe, gebruik hierdie week, en wanneer ek vandag met U praat, sommer net 'n oomblik van stilte, hoor my, Here, as dit net 'n dankbare lied is. Sommer maar net 'n groet, 'n oomblik, 'n geselsie. Want dit is wat ek wil doen. Amen. En dit is vandag die eerste preek of boodskap uit 'n preekreeks wat gaan oor my verhouding met God. Die vorige paar weke het ons gepraat van, is 'n nuwe jaar en is 'n nuwe begin en ons wil dalk iets anders ter 'n bietjie doen, en snaaks genoeg, vandag kom staan ons so bietjie skuldig, sommige van ons meer as ander, voor 'n man wat iets gedoen het wat ons so maklik doen. Ek lees vir ons uit die Ou Testament, 1 Samuel 28, en ek lees vanaf vers 3. Ons het hier te doen met die heel eerste koning van Israel, koning Saul. Ouens verskil so 'n bietjie oor hoe lank hy regeer het. Party ouens sê 20 jaar, ander mense sê 42 jaar.
Maar op hierdie stadium is dit, of 20 of 42 is, dis aan die einde van sy regering. 1 Samuel 28 in my Bybel, op bladsy 320, ek lees vanaf vers 3. Samuel het te sterwe gekom, en die hele Israel het oor hom gerou, en hulle het hom in sy stad Rama begrawe. Saul het ook die dobbelbesweersters en die waarsêers uit die land verban. Die Filistyne het bymekaar gekom en kamp gaan opslaan by Sinem. Saul het die hele Israel bymekaar gemaak en kamp opgeslaan by Gilboa. Saul het die kamp van die Filistyne gesien. Hy was bang en sy hart het benoud geklop. Hy het die Here geraadpleeg, maar die Here het hom nie geantwoord nie. Nog deur drome, nog deur die Urim, nog deur profete. Saul het toe vir sy amptenare gesê, soek vir my 'n dode besweerster, sodat ek haar kan raadpleeg. Sy amptenare het vir hom gesê, daar is 'n dode besweerster in Endor. Saul het hom vermom en ander klere aangetrek. En hy en 2 manne het gegaan en in die nag by die vrou aangekom en gesê, tree vir my as waarsegster op, deur die gees van 'n afgestorwene, en laat vir my die een opkom, wat ek vir jou sê. Maar die vrou het vir hom gesê, jy weet baie goed, wat Saul gedoen het, en dat hy die dode besweersters en die waarsêers uit die land uitgeroei het. Waarom stel jy vir my 'n lokval om my dood te maak? Maar Saul het haar 'n eed afgelê in die naam van die Here, so seker as die Here leef, jy sal nie oor hierdie saak gestraf word nie. Toe vra die vrou, wie moet ek vir jou laat opkom? En hy antwoord, laat Samuel vir my opkom. Toe die vrou vir Samuel sien, het sy hart geskreeu en vir Saul gesê, waarom het jy my bedrieg? U is dan self Saul. Maar die koning het vir haar gesê, moenie bang wees nie. Wat sien jy? En die vrou sê vir Saul, ek sien 'n wese uit 'n ander wêreld opkom uit die aarde. Hy sê toe vir haar, hoe lyk hy? En sy sê, 'n ou man kom op. En hy het 'n mantel aan. Saul het toe geweet dat dit Samuel is. En Saul het diep gebuig en eer aan hom betoon. Samuel het vir Saul gevra, waarom steur jy my, deur my te laat opkom? En Saul antwoord, ek is baie bang, want die Filistyne veg teen my, en God het my verlaat. Hy antwoord my nie meer nie deur profete nie, ook nie deur drome nie. Daarom het ek hier opgeroep om my in te lig oor wat ek moet doen. Maar Samuel sê, waarom raadpleeg jy my dan, as die Here jou verlaat en jou teestander geword het? Die Here het gedoen soos hy deur my gesê het. Die Here het die koningskap van jou afgeskeur en dit aan jou naaste aan Dawid gegee. Want jy het nie die bevel van die Here gehoorsaam nie, en sy gloeiende toorn op Amalek nie gewreek nie. Daarom het die Here jou nou hierdie ding aangedoen. Die Here sal Israel saam met jou in die mag van die Filistyne oorgee. En môre sal jy en jou seuns by my wees. Die Here sal ook die leer van Israel oorgee in die mag van die Filistyne. Saul het met eens in sy volle lengte op die grond neergeslaan. En hy het baie bang geword vanweë die woorde van Samuel. Ek lees vandag net tot hier. Dit gebeur baie. Hierdie ding gebeur elke dag, sommer hier onder ons neuse. En dit gebeur nie net met ander mense. Gebeur nie net met mense wat jy ken of van wie jy weet nie. Gebeur met ons ook, met my en met jou. Wat is die ding wat gebeur? Waarvan praat ek? Daai gewoonte wat ons het, of daai tradisie, of die tendens wat ons het om vir God weg te bêre, totdat ek hom nodig het. Jy sien, dis wat ons baie keer doen. Ons bêre vir God weg,
totdat ek regtig nood het, totdat ek moeilikheid het. En dan gaan soek ek hom. En dis nie net as God weggooi nie, dis nie net ons om verloor nie, skryf hom net so 'n bietjie een kant, skryf hom 'n bêreplekjie baie naby genoeg, dat ek net kan uitreik. Maar die oomblik as ek nie meer weet nie, wil ek net my hand uitsteek, en dan wil ek vat, en dan wil ek God raakvat, en dan wil ek weet. Hoeveel kere is dit nie? Dat na 'n lang stilte, my eerste woorde aan God dikwels 'n skietgebed of 'n smeekgebed is. Wie van ons was nie al verskriklik skuldig daaroor nie? In my lewe is daar nie dankgebede nie, daar is nie elke oggend 'n groet aan hom nie, daar is nie vreugde nie, daar is verskriklike lang stiltes en dikwels na daai stilte 'n skietgebed of 'n smeekgebed op 'n hulpkreet. Want ewe skielik gebeur daar dinge in my lewe waaroor ek nie beheer het nie, en dan steek ek my hand uit en ek trek vir God nader. En dan wil ek graag hê hy moet my antwoord, soos wat ek wil hê hy moet my antwoord. Leer ken van vooraf vir koning Saul, die eerste koning van Israel. 'n Goeie jong man gewees, kop en skouers, 'n baie lang ou. Kop en skouers, sê die Bybel, 1 Samuel 9, bo die res van die ouens uitgestaan. Dit is seker goed om so ou vir 'n koning te kry, want ewe skielik kan hy almal dophou, né? As jy kop en skouers bo almal uitstaan, kan jy almal raak sien, en dis goed as die koning almal kan raak sien. En hierdie koning word gesalf as hy jonk is, en hy lewe verskriklik teen aan God. Hy lewe baie naby aan God. En jy kom dit agter, en God stuur vir hom gedurig boodskappe, deur die profeet met die naam Samuel. Dit gaan goed met Saul. Dit gaan goed met Israel, onder die heerskappy van Saul. Dit gaan goed met hierdie volk. Maar dan gebeur daar iets in Saul se lewe, wat baie maklik in ons lewens ook gebeur. Jy sien, as God volledig in beheer is, dan is ek nie. En ek is die ouetjie wat dit elke dag moet erken, ek is nie volledig in beheer nie, U is. En ons hou nie altyd daarvan om dit te doen nie, veral as ek dinge wil doen wat ek weet God nie eintlik by my soek nie. Dan vat ek die stuurwiel oor. Dan bêre ek vinnig vir God. Gooi hom nie weg nie, ek sit hom net in die kas. Ek moet net my hand uitsteek en hom nader bring, dis al. Dieselfde gebeur hier. Hoe langer hierdie man koning was, hoe minder wou hy eintlik God se stem hoor. Hoe meer het hy sy eie stem vertrou, sy eie planne, sy eie idees. Hoe langer Saul koning is, hoe minder wil hy hoor dat Samuel met hom wil praat, want daar is 'n boodskap van God. Hy ignoreer dit. Dit word later vir hom irriterend. En dan op 'n stadium bêre hy vir God heeltemal. Dis net sy eie stem wat in sy ore weer klink. Dis net sy eie besluite, sy eie keuses, wat God ook al wil hê, wat God wil doen, dit maak nie saak nie. Dit tel nie. Dis maklik om so te lewe. Dis maklik om koning te word, is dit nie. Maar as jy sonder God lewe, werk dit net, terwyl jy nog vol in beheer is. As jy sonder God wil lewe, werk dit net, terwyl jy alles verstaan en alles kan verklaar. Dan werk dit. Die oomblik as daar 'n krisis opduik, die oomblik as daar 'n nood is, die oomblik as daar 'n stuk gemors voor jou lê, dan wil jy ewe skielik weet, sjoe, waar is God? Waar het ek hom nou weer neergesit? Waar het ek hom nou weer gebêre? En wat 'n laai lê hy? Om sonder God te leef, werk net vir 'n mens, terwyl jy nog alles verstaan en kan hanteer. Ewe skielik maak hierdie koning een oggend sy oë oop en kom agter daar het 'n nuwe vyand gekom. Almal praat van hierdie vyand. Dis 'n wrede spul, die Filistyne. Daarom vandag nog as ons van kuiermense praat, dat ons nie soek nie. Dan praat ons van die Filistyne is op pad.
Want dit is ouens wat jou hele lewe kan verwoes en vernietig, en jou agterna die stukke laat optel. Die Filistyne is op pad. Saul hoor van die oorspronklike Filistyne, en die ouens slaan leer op. Hulle is lus vir beklei, lus vir veg, en die ouens is wreed. En dan sê Saul, maar as julle wil veg, ek wil ook veg, en hy laat slaan sy leer op by Gilboa. Maar dan maak die koning sy oë oop. En hy kom agter hoe lyk hierdie Filistyne. Hulle is 10 keer meer as hulle. Baie keer woedend, baie meer bravade. En dan kom hy agter, ek het hulp nodig. Ek het moeilikheid. Ek is sopas by die diep kant ingegooi en ek kan nie swem nie. Ek het sopas 'n pad wat ek moet loop en ek weet nie wat om volgende te doen. Ewe skielik kom hierdie man agter, ek het hulp nodig. En hy kom by daai vreeslike gewaarwording waarby ons nooit wil uitkom nie. Ek staan alleen. Ek staan alleen. En dit wat nou hier voor my is te veel, te erg en te moeilik vir my. Ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? 'n paar jaar later sou Dawid hierdie woorde neerskryf. Maar op hierdie oomblik is dit Saul wat dit doen. Ewe skielik kyk hy nie na homself nie, ewe skielik hou hy nie van sy eie stem nie, ewe skielik raak hy stil, en dan gaan die oë op boontoe. Waar sal my hulp vandaan kom? Nou soek ek na u God. Op hierdie oomblik doen Saul wat ek en jy doen. Nou weet ek nie meer nie. Nou wil ek hê God moet oorneem. Nou wil ek hê God moet vir my sê. Nou wil ek hê God moet volle beheer neem en ek moet dit kan sien. Hy moet my hande vat en hy moet dit sterk maak. God is mos naby. Ek het hom mos weggebêre. Hy weet mos ek gaan hom nodig hê. Hy moet mos verstaan. Jy sien wat in Saul se lewe gebeur het, gebeur ook in my en jou lewe. Wanneer jy God wegbêre, gooi jy hom nie weg nie. Jy praat nog baie oor God, maar jy praat nie met hom nie. Jy sien, daar is 'n verskil. Om oor God te praat, om teenoor ander te getuig, om self te sê hoe goed hy is, hoe sterk hy is. Daar is 'n verskil om oor God te praat en om met hom te praat. En heel waarskynlik het Saul nog oor God gepraat, want hy is die koning van God se volk. Maar hy het lankal nie meer met God gepraat nie. Dan kom ek sê vanoggend vir jou, om oor God te praat, is nie om met hom te praat nie. Dit is twee verskillende dinge. En nou staan hy hier en hy sê, Here, ek het u nodig. Here, antwoord my. Weet jy wat kry Saul? 'n oorverdowende stilte. Ek het dit al vir julle gesê, ek wat uit Namibië uitkom, wat die Namib goed ken. As jy regtig in die Namib gelos word, in die middel van die woestyn kom jy agter, stilte het 'n geluid. Stilte het sy eie geluid. Jy kan stilte hoor. En die dag nadat hy God se aandag probeer trek, en daar staan en die oogies opslaan, en ewe skielik miskien op sy knieë neerval, is daar net 'n oorverdowende stilte. Van daai tipe wat jy kan hoor. Daar's geen brandende doringbos soos met Moses wat sê, die Here sê ek is hier nie. Daar's geen droom nie. Daar's geen gesig wat hy kry nie. En daar's geen nuwe Samuel, geen nuwe profeet wat sê, God het gesê, Saul so en so en so nie. Niemand niks nie, daar is net stilte. En ewe skielik raak hierdie man desperaat, want dis die volgende stap. God is dan nou weg.
God is stil. God hoor my nie, God antwoord nie. God gee nie vir my leiding nie, God gee nie vir my teken nie. Dit maak 'n mens desperaat. Maar jy sien, Saul leer nie. Ook wanneer hy na God soek, wil hy nog ten volle in beheer wees. Hierdie is maar net 'n kommunikasiegaping, besluit hy. Dat God nie meer met hom wil praat nie, kom nie eens by hom op nie. Dat God om 'n rede doodstil bly, oorweeg hy nie eers nie. Vir Saul is dit net 'n kommunikasiegaping. En dan besluit hierdie man om iets te doen. Nou, ek wil vir jou sê, wanneer 'n mens in desperaatheid optree, doen jy dikwels dinge wat jy nie moet doen nie. Doen jy dikwels dinge wat jy weet verkeerd is. Doen jy dikwels dinge wat jy weet God nie van hou nie. Maar dit is asof ons by onsself dink, die Here moet sien, ek is desperaat. Ek sal enige iets doen. Dis ook 'n manier van my kant af, om eintlik vir God te sê, hoe graag ek wil hê, hy moet met my praat, soos wat ek wil hê, hy moet met my praat. Daarom is ek desperaat. Wat doen Saul? Hy gaan soek 'n waarsêer op. Nou wil ek vir jou sê, hy was 'n goeie koning, en hy het hierdie mense verban. Hy het gesê, God hou nie van waarsêers nie. God wil nie hê mediums moet met geeste kommunikeer nie. God soek dit nie. In die Bybel, hoeveel verse? Eksodus 22, maak die waarsêers dood. Levitikus 19, moenie met waarsêers omgaan nie, dit maak julle onrein. Jesaja 8. Lukas 16, Lazarus en die ryk man. Die ryk man word verbied om terug te gaan aarde toe, om die mense te gaan waarsku. Saul luister. Hy verbied hierdie mense. Maar as desperaatheid jou baas word, dan doen jy wat jy nooit gedink het jy sal doen nie. Soek vir my een, sê hy vir sy mense. Kyk of daar een oorgebly het. Nou die waarsêers het gewoonlik by putte gesit. Want het hulle gesê, as jy die put in afkyk, maak jy kontak met die ouens in die onderwêreld. Hierdie ouens kom uit die putte uit. En vir ons jong mense wat nie weet nie, putte is gate wat hulle gegrawe het om water te kry. Soek vir my 'n waarsêersput. En die ouens kom terug met vonkeloë en sê, jy's gelukkig, daar's nog een oor. Sy het 'n baie lae profiel, almal is weg. Sy's by Endor. As jy desperaat is, doen jy enigiets. Dan vermom jy jouself, jy trek jou koningsklere uit, jy trek vir jou ander klere aan, jy maak of jy iemand anders is, en jy gaan in die nag, waar mense dikwels dinge doen wat hulle nie moet doen nie. En as jy by die toortannie kom, dan vra sy vir jou nommer asseblief, en dan sê jy soek vir Samuel. Maar jy sien, Saul was gewoon daaraan, dat Samuel God se woord bring. En as jy dan nou self niks van God hoor nie, en jy is desperaat, dan gaan haal jy nou maar die een, al is hy dood, wat altyd God se woorde gebring het. En dan gebeur daar 'n vreemde ding. Dit is eintlik wonderlik wat hier gebeur. Jy kom agter hierdie toortannie is besig met goed waarmee sy nie moet doen nie, want die oomblik toe Samuel opdaag, toe skrik hierdie vrou haar boeglam, want dit het nog nooit gebeur nie. Sy skrik haar boeglam en sy skree. En oomblik as Samuel kom, dan besef sy sommer ook wie hierdie is. En sy is van vooraf boeglam en sy skree weer. Maar Saul gee nie om nie. Hy wil van God hoor. Hy wil weet wat sê God, wie ook al opkom, wat ook al opkom, wat dit ook al is. Hy is desperaat. Hoe weet 'n mens dat die wese wat toe kom regtig Samuel is? Gewoonlik is die waarsêersgeeste, die bose geeste, wat jy ook al noem, gewoonlik het hulle net positiewe boodskappe.
Onthou om jou hondjie kos te gee. Onthou die potplant wat die tannie baie voor lief was. Onthou dit en dit en dit. Maak soos wat jy doen. Daar's nooit negatiewe boodskappe nie. Samuel is kwaad. Wat pla jy my? Wat pla jy my? En hy moes dit nie gesê het nie. Wat pla jy my? En hier begin hierdie koning. Is nogal snaaks wat vrees aan 'n mens doen. Dit vat al jou dapperheid weg, al jou bravade, al jou beheer. Wat pla jy my? En hier begin Saul, ek is bang, sê hy. 'n magtige koning sê, ek is bang. En tweedens sê hy, ek moet veg teen die Filistyne, en jy weet hoe wreed is die Filistyne. En derdens sê hy, en dit is die belangrikste en die seerste, God het my verlaat. God antwoord my nie. God is nie meer naby nie. Maar Samuel druk sy vinger dadelik in die seer. En dit is my so kosbaar. Nou, hoekom vra jy my hierdie dinge, as jy 'n probleem met God het? Hoekom pla jy my, as jy verhouding met God skeef geloop het? Hoekom pla jy my, as daar moeilikheid met God is? As daar moeilikheid met God is, moet jy na God soek. Maar jy sien wat hier gebeur het. Saul wou in beheer bly. Saul wou koning bly. Saul wou nooit gestroop, verleë voor God opdag. As jy moeilikheid met God het, vra sê hierdie mens vir hom, gaan maak dit reg met God. Wat sê hy eintlik vir hom? My koningkie, vat 'n vergrootglas en kyk 'n bietjie na die goed waarna jy nie wil kyk nie. Kyk na jou foute, kyk na jou oortredings, kyk na jou swakhede, kyk na die goed wat jy in die kas wegsteek, kyk na die goed wat jy probeer vermy, kyk na die gemors. Begin daar. En net hier kom 'n mens agter, waarmee hierdie medium ook al besig was. Hierdie is nie een van haar geeste nie. Soos wat die Here vir Elia en Moses op die berg van verheerliking laat verskyn het, sodat Petrus hulle kan sien, is daar 'n laaste verskyning van God af, want daar's 'n boodskap wat hierdie koning moet hoor, dis neusie verby met jou. Jy sien, God is nie stil, omdat hy jou nie hoor nie. God is stil, omdat hy nie verder met jou wil praat nie. God is stil, omdat hy jou nou verwerp, soos wat jy hom verwerp het. Jy het gedink, jy bêre hom net. Jy het hom weggegooi. Jy het hom verwerp. En daarom sal jy sterf hier op Gilboa. Dink 'n bietjie terug aan al die gemors wat jy aangevang het, my liewe koning. Dink aan die kere wat hy jou gestuur het, om die Amalekiete uit te roei. Wat julle gedoen het met die slegtes en die weerloses, maar julle het al die mooi goed saam met julle gebring, en al die skatte vir julleself gehou. Dink aan daai oomblikke. As jy met God wil praat, vat 'n vergrootglas en begin by 'n plek waar jy nie wil begin nie. By jou foute, by jou moeilikhede. En dis die vraag vanoggend, waar gaan soek ons vir God? Want ja, ons het daai ervaring, dat ek die Here gebêre het, dat ek nie meer met die Here praat, soos wat ek met hom praat. En dan sê ouens, maar hoorie, kom woon my kamp by, en jou lewe gaan verander, of kom koop my boek, of volg my reeks. Bitter min van ons wil 'n vergrootglas in die hand vat. En gaan kyk waar ek ophou praat.
Want jy sien, God hou nooit op met praat nie. Hy praat deur jou gedagtes. Hy praat deur jou gevoelens. Hy praat deur drome. Hy praat deur ander mense. Hy praat deur jou gewete. Maar dis nie wat Saul wou hoor nie. God is nie stil nie. God sê eenvoudig net wat jy nie wil hoor nie. Dis waar die verskilling kom. Vreemde plek waar ek God vanmôre moet gaan soek, nee. By my feilbaarheid, my broosheid, my afhanklikheid. Vreemde plek waar ek God gaan vind, as ek by die oomblik kom wat ek besef, my krag is beperk, my vermoëns ook, my antwoorde ook. Vreemde plek waar ek God gaan vind, as ek moet bely, ek het U nodig. Want jy sien, ons is mense, en ons is konings. Ons gebruik nie die woorde nie. Ons hou nie daarvan om vir iemand anders, of iets anders te sê, ek het jou nodig. Dis die enigste plek waar jy hom gaan vind. Wanneer jy die troon ontruim, waarop jy nooit in die eerste plek moes gesit het nie. En daarom sou Paulus ook later sê, ek hou daarvan om van my swakhede te weet. Ek roem op my swakheid. Want dan leer ken ek die krag van my God. Ek roem op my foute, want dan besef ek, sy genade is groot. Ek roem op my beperktheid, want dan besef ek, hy is in beheer. Weet jy wat die goue reël? Gaan na God toe, soos wat jy na geen ander mens toe sal gaan nie. Gaan na God toe, soos wat jy na geen ander mens toe sal gaan nie. Gaan verleë, gaan broos, gaan afhanklik, gaan stikkend, gaan sondig, gaan met jou hoed in jou hand. Gaan soos wat jy is. Die oomblik as die toertannie klaar gepraat het, sak hierdie lang man in mekaar. En as jy mooi lees in Samuel 28, dis moeilik as 'n lang mens val, is dit nie. Want hulle val in paaimente. Maar hierdie ou lê uitgestrek en dan sê die woord van benoudheid, van hartklopings, daar lê hy. As jy 'n stukkie verder lees, dan kom jy agter, die toertannie kan nog kook ook. En op die einde bied sy aan om vir my laaste maaltyd voor te berei. Dis die begin van 2019. Hou op vra waar God is. Hou op wonder oor sy genade. En as jy nou vandag 'n stilte moet verbreek, moet dit nie doen met 'n skietgebed of 'n smeekgebed nie. Vat die vergrootglas. Bely jou afhanklikheid. Amen. Here, stuur ons hieruit, maak ons vol met die genade en die krag, die liefde en die vrede, die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen.